Dames en heren, verwelkom uw rechter vir vanavond, rechter Rudy. Hi, welkom weer bij rechter Rudy. En wie het ons vandaag, Pops? Raleigh Venter. Versus Emma Rademan. Fantastisch. Nou ja, jullie klomp sub-economische imbecile. Is jullie gereed om jullie naam totaal gat te maken op nationale televisie? Ik denk die programma is wonderlijk. Ik smal al hoor as jy so rude is met die mensen. Hou jou middelklas bek, jou kalklig zoekende inbreed. Oh, dankie. Wat is die klag, Pops? Emma verklaar Raleigh daarvan dat zij. Dat zij. Pops, wat is fout? Dat ken je niet zo niet. Ik kan het over niet zien. Wat? Dat zij. Dat zij 7 loon kijk. En ik is trots daarop, hoor jullie mij. Ik is trots daarop. Is hier die aanklag waar? Ja, dit is waar. Wat? Zijn we iets? Waarom? Kijk dan, Pops. Sy is so verslaaf aan 7de laan, sy het glads die Engelse subtitles. Ja, dit het net ewe skielik gebeur, een sonnagmiddag na die beestong en die 7de laan omnibus, voor ek my kon kry, alles wat ek sê, word vertaal. Dis fantasties. Shut up, shut up, shut the fuck! Judge, niemand het gepraat nie. Ek weet, Pops, ek moet een rude image handhaaf op hierdie program. En jy, wie is jy? Jou papperige, pathetische Pokémon pimpel? Ek is Poen, ek is Emma se man. Poen! Poen, Emma se man? Ja. Nou, wat de hel doen jy by Raleigh? Ons twee te affair. Hoekom is daar Russische onderskrifte als jij praat? Nee, ik weet niet, rechter. Ik het een keer nadat ik 7de laan gekyk het net besef, ik het Russische subtitles in stede van Engels. So, Emma. Slaan my oor die kop met de big green clean machine as het verkeerd is. Maar as jou Poen by Raleigh. Ja, hy het my gelos omdat ek die goalie kyk in die 7de laan nie. Op in vandag uit belaglik. Shut the fuck. My vrou het ook nie subtitles nie. Ek kan ook subtitles kry as ek regtig hard probeer. Poen. Maar as ek jy was, sou ek dit nie so geflont het in die openbaar nie. Sê jy ek se slet? Ja, dankie. Sien wat ek nou sê. Shut the fuck. Besef julle dat die lewe om meer gaan as net soupies? Julle het verward geraak. Die lewe gaan oor meer as net Egoli, Emma, of 7de laan, Raleigh. Dink aan die ander dinge, die dieper dimensie van die bestaan. Goed soos Bold and Beautiful and All My Children. En wat van jou die heinis? Wat van jou die boorlaag? Wat die verkeerde? Shut the fuck, shut the fuck. Julle lewe het 'n soup geword. Ek besef dit. Wil jy my nog hê, Poen? Wil jy dit nog hê? Jy weet ek wil dit hê, Emma. Maar net tussen 6:30 en 7:00 s'nags nie. My lewe is vernietig. Die man is 'n waarheid. Shut the fuck! Shut the fuck! Raleigh, jy besef natuurlik al hierdie kak wat ons nou tref is jou fout. Jou vrede. En ongenaakbaar. Prachtig. Raleigh. Een groot, vet, toffie. Jou kant. Dankie. Rechter Rudy, ek dink dis tyd vir die. Vonnis. Dis reg, Pops. Die vonnis. Lekker. Goed. Raleigh. Jy besef natuurlik
met jou sewende laan gekyk kry dat jy so skuldig is soos 'n effe retarded Maltese wat gekak het op 'n baie duur persiese tapijt en daarvan weet en weggol terwyl die stank nog in die lug hang. Het jy dit? Dis waar. En jy, Prampoen, jy het oorspel gepleeg. Oorspel. Een van die groot doodsondes van die mens. En jy is skuldig. Ek is skuldig, Judge Tsar. Ja, so jou vonnis. As gevolg van die vlek op die menslike morele standaarde, word jy weggevat. En in afsondering sal jy sonder onderbreking, sonder menslike kontak en sonder piebreik, onafgebroken kyk na 4 episodes van Generations. Ja! Ja, asseblief, nee! Oh, nee! Ja! Jy het verdien, Boon. Jy het op jouself gebrand. Ja. Ja. En nou jy, Raalkie. Groetig. Jy weet, dit is 'n groot sonde om te kyk na iets wat jy nie mag nie. En omdat jy kyk na 7de laan, is daar net 1 boete wat ek vir jou kan oplê. Net nie, is dit ding, Tony. Veel erger, jy word doodgeskiet voor 'n 4 peloton. Vat hom weg. Nee, maar die doodstraf bestaan nie meer, nee. Los my. Kom. Hierdie is televisie, my skarrebol. Ons kyk na ons ratings. Oh, Madel! Madel, waar is jou geld nou, Madel? Fok off, vat hom weg, skiet hom. Plezier, Emma. Nou ja, dit is al vir ons vir hierdie week. Wat gaan ek volgende week doen? Iemand hang of lewendig voer aan piranhas? Jy sal wel moet kyk hierop. Regter Rudy!